Ons het nog die ou garingkie afgekry. Gisteraand maak ek sommer maar die handsakkies daar met die garing vas. En hulle gooi mos hulle goedjies weg. Dan moet die mense net bly koop. Ek is nou by hy fase, ek sit nou garing op. Dat hulle kan weet, hulle moet hulle nie weggooi nie. Right. Maar ons is moving forward, so Standard Bank sê. Gisteraand is ek nou daai vrou van die hare. Ek is eintlik trots op myself. Met Jack Russell sê sy moet nou self betaal vir die omrede ek so gevaarlik pad toe kom met my hare. Maar die hare, die handsakkies hare kom nog als pad toe. Dis die handsakkie wat so mellow kat. Sy is nou vol hoesery en so aan. Right. Oeh, die kam gly nog nie vir my ordentlik deur nie. So iewers op 'n kol hakkie nog vas. Soos ek sê, ek is nou nie 'n professionele hairdresser nie, maar ek kom daar in pad toe as ek wil. Hande voor jou mond, hande voor jou mond, hande voor jou mond. Kom die land is so deur mekaar van ons weet jy ons moet ons hande voor ons monde hou nie. As net die blower en die straightener wat ek gisteraand gebruik het. Ek weet hoe ek so gekom het. Kom aan, wikkel jou yster. Ek weet hoe ek so gekom het. Ek is nou 'n hairdresser girl, maar nou nie 'n professionele enetjie nie, maar ek ken daar my story. Dit was nou immers môre skool ook. Kom aan, Sakkie, wat bly jy soos 'n steeksdonkie? Ek probeer ook hier iets doen met jou hare. Maar jy verlê en vergryp nou aan. Kom ek maak hier serie. Net met die straightener en die blower. Soos ek sê, ek kan nog nie lekker die blower so. Hy is chandikel wat baie mense doen. Ek is nog nie by dit nie. Maar ek sê, soos ek sê, mens leer ook mos maar. Toe het ek nou maar met die straightener so pad toe gekom. Kom aan, Mister Strauss produkte. Nee, een ding, Mister Strauss se hare produkte kom morsig pad toe vir die handsakkies. En daar is die handsakkie se bolla, soos julle kan sien. Die handsakkie voel weer soos 'n graad 11 leerder. En dit was almal môre skool. So 'n bietjie môre af vir die Home Choice handsakkie. Wow, want dit gaan nou dis hy kan gaan kry kan Home Choice. Dis nou my grootste handsakkie. Sy is 100% op die wit lyn. En die polis is los, so asseblief julle los vir ons uit, hoor. Julle los vir ons uit. Om Janis moet immers weg. En my handsakkie nog al sommer kom sê, mamma, hy gaan weg, val ek sien sommer in sy oë dat hy doodsvries. En die handsakkie se woorde was nie skout nie. Toe sê hy, toe skop hom Jannie die emmer om. Kom maar, handsakkie, en jy moet gebeloon word. Net omdat jy so gekom sê dit. Maar om so is en dis hoe die handsakkie se hare lyk. Kom 'n bietjie nader. Hoe die handsakkie voel weer vandag soos 'n wat vrou. Maar soos julle met 'n geseënde dag het, bly julle se baan en alles wat mooi is.